Jolene sukkel met die baba, Tersius word tot breekpunt gedryf en Talia twyfel oor haar gevoelens vir Leroux. Dit alles hierdie week op Binnelande. Hallo almal en welkom terug by TV Praatjies. Ek is Joe en vandag kyk ons na wat volgende gaan gebeur in Binnelanders van Maandag 22 tot Vrydag 25 September. Moet asseblief nie vergeet om in te teken en die klokkie te druk nie. Kom ons val dadelik weg. Maandag 22 September, episode 81. Jolene probeer desperaat 'n geskikte plek van veiligheid vind vir die baba. Talia is gespanne oor Tonic se groot fondsinsamelingsgeleentheid, terwyl Tertius homself voorberei vir die ergste moontlike nuus. Dinsdag 23 September, episode 82. Velma word gekonfronteer, maar dit is Tertius wat die swaarste tref. Nog 'n tragiese voorval laat hom tot op die rand van ineenstorting. Intussen bring die spoedafspraak aand verrassings van sy eie. Woensdag 24 September, episode 83. Pietro en Talia dink hulle het liefde gevind, of dalk nie. Konrad soek antwoorde by Tertius en Louis en Naomi is uiteindelik gereed om 'n groot hoofstuk in hulle lewens af te sluit. Donderdag 25 September, episode 84. Ongevalle stampvol en Joe bots onverwags met Anja. Louis is skepties oor Naomi se nuwe idee, terwyl Talia onseker raak oor haar gevoelens vir Leroux. Vrydag 26 September, episode 85. Een van Joe se vorige pasiënte keer terug na binneland toe. Naomi se planne begin uiteindelik mooi vorm aanneem, maar Leroux, hy is nie iemand wat sommer maklik gaan opgee nie. Dit is 'n week vol liefde, spanning en groot besluite by Binnelanders. Watter storielyn hou jou die meeste op die punt van jou stoel? Tertius se stryd, Naomi se nuwe planne of Talia en Leroux se drama? Laat weet in die kommentaar en moenie vergeet om in te teken vir nog verdere voorskoue en ontledings nie.